Die een tent was omgespan met boerewors. So hulle het letterlik die kamp Dit gehang. gehang. Soos, en ek weet dit klink nou hectic en gross, maar onthou, hierdie is op die koppie en dit was in my Mordor daar. Daar. Ek was nie dalk nou die pioneers van die worsfence nie, maar dit was daar. En teen die derde dag was daai wors so gebraai in die son dat daar so een dronk ou daar aangekom en hy het daai ding begin smul en hy was soos, "Ja, hierdie is die beste wors ooit, gebraai deur die son." Ek was nou op hierdie golftoer toe twee ouens, hulle sê hulle weet nie, hulle het 'n rooi onnie en 'n wit onnie gekry op die golfbaan. So die ouens het toe briekmerke veroorsaak. Verstaan, nou jy raak ouer en jou system werk nie meer so lekker met al daai skietertjies. Ek het net gery en die pad het op die draai waar die pad 'n draai maak, het daar 'n jakkals vir my ingehardloop. En ek het nie baie ek het my opsies was so beperk dat ek toe nou maar in die veld moes ingaan. Want jy wou nie die jakkals. Want ek wil nie die jak, ek meen die goed is ook nou al gedreig. Bedreig. En na die show toe het 'n pel van my, hy trokke, hy's bly in Botswana. En hy moes net 'n trok grens toe vat. En ek is warm genoeg om te sê ek sal jou vat. Jy weet, Ek sal. Uit al my pelle uit was ek toe die nugterste seker, maar ek was nie nugter nie. En ek sê, ek onthou ek het vir Debbie net gesê, "Hi lief, ek gaan net gou vir Seiltjie grens toe vat, sien jou môreoggend." Toe ek terugkom en ek bel haar en ek sê, "Hi lief, ek's terug." Tada. Ja, toe is ek 'n paar dae weg. People, people.